Afrika storie, oorvertel deur Christopher Gregowski, illustrasies deur Nikki Daly. Vliegarend vlieg hoog. Vroeg een oggend gaan 'n boer uit om te gaan soek na 'n verlore kalf. Die aand van tevore het die wagtertjies sonder die kalf huis toe gekom en in die nag het 'n geweldige storm gewoed. Vroegmôre al begin die man in die vallei rondsoek. Hy soek in die rivierbedding. Hy soek tussen die riete, agter die rotse en in die bruisende water. Hy loop om die hang van die heuwel en deur die ruie donker woud wat die bron van soveel lewe is. En toe weer uit en al verder op die modderige beespaadjies. Hy soek in die lang dekriet wat hoër as sy kop groei. Hy klim teen die hange uit van die hoë berg waarvan die skurwe rotswande hoog die lug inreik. Die hele tyd roep hy in die hoop dat die kalf hom sal hoor, maar ook omdat hy so alleen voel. Die kranse kaats sy stem terug en ver onder in die vallei dreun die rivier se baie waters. Later klim hy in 'n kloof op, ingeval die kalf dalk daar gaan skuil het teen die storm. En daar val sy oog op iets. Op 'n rotslys, naby genoeg om aan te raak, sien hy iets buitengewoons, 'n arendskuiken. Nog baie jonk, wat 'n dag of wat tevore uitgebroei het en toe in die geweld van die storm deur die wind uit sy nes gewaai is. Die man steek sy hande uit en vou hulle bak om die kuiken. Hy sal hom huis toe neem en groot maak, dink hy. Hy draai om en begin huis toe loop. Maar so ver soos hy loop, hou hy nog aan met roep in die hoop dat die kalf hom sal hoor. Toe hy naby die huis kom, hardloop die kinders hom tegemoet. Ons kalf het self teruggekom, skree hulle. Die man se hart is bly. Hy wys die arendjie vir sy vrou en kinders en sit hom versigtig in die kombuis neer tussen die henne en hul kuikens en onder die wakende oog van die hane. Die arend is die koning van die voëls, sê die man, maar ons gaan hom leer om 'n hoender te wees. Van toe af woon die arendjie tussen die hoenders en leer hul gewoontes aan. Die man se kinders roep soms hul maats om die vreemde voël te kom kyk. Want hoe groter hy word, hoe anderster lyk hy en hoe duideliker word dit dat hy nie 'n hoender is nie. Op 'n dag kom 'n vriend van die boer by hom inloer. Terwyl hulle in die kombuisdeur sit en pyp rook, sien die vriend die vreemde voël tussen die hoenders. Hy sê hy, dis nie 'n hoender nie, dis mos 'n arend. Die boer glimlag en sê, natuurlik is dit 'n hoender. Kyk, hy loop soos 'n hoender. Hy praat soos 'n hoender. Hy eet soos 'n hoender. Hy dink soos 'n hoender. Natuurlik is dit 'n hoender. Maar sy vriend is nie oortuig nie. Ek sal jou wys dis 'n arend, sê hy. Nou toe, probeer gerus, antwoord die boer. Die boer se kinders help sy vriend om die voël te vang. Hy is nogal swaar, maar die man lig hom bokant sy kop en sê, jy's nie 'n hoender nie, maar 'n arend. Jy hoort nie op die grond nie, maar in die lug. Vlieg, arend, vlieg hoog. Die voël sprei sy vlerke uit, soos sy man en sy familie hom dit al voorheen sien doen het. Maar toe kyk hy rond, sien die hoenders wat hulle kos oppik en spring af om saam met hulle rond te skrob vir kos. Ek het mos gesê dit is 'n hoender, sê die boer en skater van die lag. Die volgende dag is die besoeker terug. My vriend, sê hy, ek gaan vir jou bewys dis 'n arend en nie 'n hoender nie. Bring vir my 'n leer. En met die groot voël onder een arm sukkel hy teen die gladde rietdak van die hoogste hut op. Die boer vou dubbel soos hy lag. Hy eet hoenderkos. Hy dink soos 'n hoender, dit is 'n hoender, sê hy. Sy vriend, wat heen en weer wieg bo op die hut, druk die arend se kop liggies boontoe en sê, jy is nie 'n hoender nie, maar 'n arend. Jy hoort nie op die grond nie, maar in die lug. Vlieg, arend, vlieg hoog. Weer sprei die groot voël sy vlerke. Hy bewe liggies en sy kloue verslap om die man se hand. Vlieg, arend, vlieg hoog, sê die man. Maar die voël skarrel uit sy hande, gly af teen die rietdak en seil onder die hoenders in. Toe lag die mense eers. In die vroeë oggendure van die derde dag begin die boer se honde blaf. Vanuit die donker daar buite roep 'n stem en die boer haas hom deur toe. Daar staan sy vriend weer. "Gee my nog een kans met die voël," smeek hy. "Weet jy watter tyd van die nag dit is? Dis nog nie naby dagbreek nie. Is jy mal? Kom saam met my, bring die voël." Bra onwillig loop die man kombuis toe, trap versigtig oor sy slapende kinders en tel die voël op wat vas aan die slaap tussen die hoenders sit. Toe loop die twee mans buitentoe en raak weg in die donker. "Waar gaan ons heen?" vra die boer slaperig. "Na die berge waar jy die voël gevind het." "En hoekom hierdie belaglike tyd van die nag?" "Sodat ons arend die son kan sien opkom oor die berg en dit in die lug in kan volg waar hy hoort." Hulle loop af in die vallei in en steek die rivier oor. Die boer se vriend loop voor. Die voël is swaar en ongemaklik om te dra, maar hy wil dit self doen. "Maak gou," sê hy vir die boer, "anders kom die son op voor ons daar is." Toe hulle die berg begin klim, glim die ooste al met die eerste dowwe lig. Onder hulle kan hulle die rivier soos 'n lang dun lint deur die grasveld, die woud en die vallei sien kronkel op sy pad see toe. Die dun streepies wolke in die lug word stadig aan pink en dan begin hulle 'n goue glinstering kry. Die pad wat die twee vriende teen die berg uitloop is vol gevare. Nou klou hulle al teen die berg langs, dan kruis hulle smal rotsluisies, dan skuur hulle deur donker skeure. Al twee mans hyg na hulle asem, veral die een wat die arend dra. Eindelik sê hy, "Dis hoog genoeg." Toe hulle afkyk, sien hulle die grond oneindig ver onder toe. Hulle is nou baie naby die kruin. Die vriend dra die groot voël tot op 'n rotsluis. Hy sit hom so neer dat hy na die ooste toe kyk en begin praat met hom. Die boer grinnik. Hy verstaan net hoendertaal, sê hy. Maar sy vriend hou aan praat. Hy vertel die jong arend van die son en hoe dit lewe gee aan die wêreld. Hoe dit die hemele regeer en lig gee vir elke nuwe dag. Kyk na die son, arend, en as dit opkom, styg saam daarmee op. Jy hoort in die lug, nie op die grond nie. Op daardie oomblik skiet die son se eerste strale oor die berg uit en skielik is dit asof die hele wêreld brand van lig. Die goue son reis skitterend, verblindend. Die groot voël sprei sy vlerke uit om die son te groet en hy voel die lewegewende warmte op sy vere. Die boer raak stil. Sy vriend sê, "Jy hoort nie op die grond nie, maar in die lug. Vlieg, arend, vlieg hoog." Toe klim hy terug na waar die boer wag. Dis doodstil. Niks roer nie. Die arend se kop strek omhoog. Sy vlerke sprei sywaarts. Sy bene span soos sy kloue die rots vasklem. En toe, sonder dat hy werklik beweeg, leun die groot voël vorentoe. Onder sy vlerke 'n opwaartse stroming, magtiger as mens of dier. En hy laat los die rots en word omhoog gedra, hoër en hoër, tot waar hy in die skittering van die opkomende son verdwyn, om nooit weer op die grond tussen hoenders te leef nie.